Ons skriflesing vir oggend is uit 1 Johannes 4 vers 7 van vers 7 af. Kom ons sit net so, dan sluit ons die oë en dan vra ons dat die Here ook hierdie woorde wat ons vanoggend gaan hoor, dat hy dit ook sal waar maak, dat dit soos daai gelykenis van die saaier, dat die woord op goeie grond sal val en dit sal groei en sal vrug dra dan ook in ons lewens. Hemelse Vader, in afhanklikheid kom ons na u toe. En ons lê onsself neer voor u. En Here, mag het nooit oor onsself gaan nie, maar altyd alles oor u. Here, want u het alles geskep, u het elkeen van ons gemaak, u het elkeen van ons fyn aan mekaar geweef. Here, u weet alles van ons af. En as ons vanoggend hier kom sit, dan sê ons nie ons is perfek nie, Here. Maar ons is u kinders en ons is afhanklik van u. Ons wil vanoggend kom groei. Ons wil meer van u liefde leer. Ons wil dit verstaan. En daarom kom Heilige Gees en hierdie woorde wat ons vanoggend hoor, maak dit net lewend in ons. Maak dit geesvervulde woorde, dat dit op goeie grond val. Dat ons ook die vrug van die liefde sal gaan dra soos wat u van ons verwag. Ons kan dit nie sonder u doen nie. Daarom bid ons dit in afhanklikheid in die naam van Jesus Christus. Amen. As ek seker vir jou die volgende woorde sê, liefde verander jou lewe, dan sal jy saam met my stem, want vanoggend sit hier 'n paar mense wat liefde het jou lewe verander, né? En dis hoekom jy saam met iemand anders te hier sit en jy kan vir my klomp stories vertel oor hoe jy verlief geraak het en hoe jy liefde oor die jare, vir die wat nou al 50 jaar en langer getroud is, oor hoe jou liefde oor die jare ook verander het en eindelijk net dieper geword het en baie meer is as net 'n oppervlakkige liefde. Want liefde laat die mens ook anders te kyk na die lewe. En liefde laat die mens anders te dink oor sake. Jong mense praat baie oor die liefde en daar's duisende liedjies, as jy net bietjie gaan kyk, daar is duisende liedere geskryf oor liefde. En Victor Hugo het geskryf, die hoogste geluk in die lewe is die oortuiging dat iemand ons lief het. Want as daar nie meer liefde is nie, as jy deur 'n liefdesteleurstelling gegaan het, dan voel dit vir jou baie keer soos die einde van die wêreld. Ons het liefde nodig, want God het ons gemaak en God is liefde. Nou, as ons net luister wat sê Freud sê vir ons, liefde is die eerste vereiste vir geestesgesondheid. Die eerste vereiste daarvoor. So liefde speel 'n baie belangrike rol in my en jou lewe, of jy dit wil weet en of jy dit nie wil weet nie. Sonder liefde kan ons nie funksioneer nie. Liefde maak ons eintlik in 'n sekere sin lewendig. Anders is ons besig om weg te kwyn. Dit laat my dink aan hierdie drie manne wat op die eiland op 'n eiland uitgespoel het, en nou hulle nou 'n lang ruk op die eiland is en al plan gemaak het hoe hulle van hierdie eiland gaan afkom. Loop die een eendag en hy skop so 'n bottel uit die sand uit, en die volgende oomblik verskyn hier so 'n genie uit hierdie bottel uit. En die genie sê: "Ah, julle manne het drie wense." En die eerste een sê: "Ag, ek wens net ek kan weer by my huisgesin uitkom." En woeps, weg is hy by sy huisgesin. En die tweede een sê: "Nee wat, ek wil daai weelderige huis wat ek daar eenkant gesien het, daar op 'n baie besondere plek, en daai mooi motors, ek wil dit hê."
Woeps, weg is hy, hy die huis, hy die motors, hy het alles, baie gelukkig. En die derde een kyk so, hy sê, jene, maar nou is ek alleen. Ek verlang skoon al na hierdie ander, want ons het eindelijk lief geraak vir mekaar op hierdie eiland. Ek wens hulle was hier. Die volgende oomblik is hulle daar by hom, ne. Dis wat liefde, sonder liefde, sonder liefde, voel ons baie keer die alleenheid, ne. En ons sukkel om te oorleef, want ons is wesens, ons is mense wat liefgehee wil word. Liefde laat ons groei en liefde laat ons ontwikkel. En as ons na die Bybel kyk en jy vat van die eerste bladsy tot by die laaste bladsy, dan sal jy sien dat liefde eintlik soos 'n goue draad daar deurloop. Deur al die bladsye van die Bybel. En as ons dink oor Jesus, dan kon ons dink dat hy eintlik enige tyd kon opgee. Maar hy het nie. Want hy is liefde, omdat God liefde is. Hy kon een kyk na die wêreld gegee het en gesê het, weet jy wat, ek is nie lus nie, kyk hoe gaan dit hier, kyk hoe gaan dit met die mense. En dit kon sy spoed gebreek het. Maar omdat hy vir my en jou oneindig lief het, het hy sy eie wêreld, daar in die groot heelal, in die hemelse troonsaal, het hy dit verklein na 'n fetus en 'n baarmoeder toe. Omdat hy my en jou lief het, het hy homself laat bind deur vlees en bloed, waar hy gees is, het hy homself laat bind daardeur. En hy kon anders besluit het. Hy kon besluit het, dis 'n belaglike idee. Hy kon op 'n ander manier ingegryp het in hierdie wêreld as om mens te word, as om tussen ons te kom wandel. Maar dis wat hy gekies het, omdat hy lief is vir ons. En die probleem was, dat ons nooit besef het, hoe lief God ons het nie, totdat ons dit kom sien het in Jesus Christus. Dat Jesus tussen ons kom loop het, en dat Jesus die Here se hartklop vir ons kom wys het, en sy liefde vir ons kom wys het, sy liefde vir alle mense, dis wat Johannes 3 vers 16 sê, dis liefde vir alle mense. Hy het nie omgegee oor 'n vuil staal nie, want hy het gekom om sy liefde te kom bewys. Sy liefde het my en jou kom verander. En daarom moet sy liefde, wat in ons is, ook 'n verandering bewerk in hierdie wêreld. En dis hoekom ons vanoggend praat oor die eerste tema in ons reeks, wat sê, dis God se liefde, nie net in jou nie, maar God se liefde deur jou. Jy moet 'n kanaal wees waardeur God se liefde vloei. En 'n baie besonderse gedeelte is 1 Johannes 4 vers van vers 7 af, wat dit mooi saamvat. Kom ons lees daardie gedeelte saam. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en ons het sy liefde. En bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. En ons het gesien en is getuie daarvan, dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. Ons lees tot sover. Nou vanoggend wil ek dit dalk op 'n ander manier doen. Om het vir jou te verduidelik, so vanoggend se preek gaan dalk of se boodskap gaan dalk so 'n bietjie anders te wees. Ek wil dit aan die hand van goed wat op die skerm gaan verskyn verduidelik.
En die eerste wat daar sê is Godse liefde dier jou. Want dit is waarna ons gaan kyk. Die eventueel waarby ek wil uitkom vanoggend is net om jou op een route te neem. Van waar ons sê, en die Bijbel sê vir jou, maar God is liefde, om jou dan uit te brengen bij die punt, want die punt is dat God wil hê, en dit is wat ons hier gelees het in 1 Johannes 4, is dat jij, omdat God wat liefde is, in jou werk, dat jij dit eventueel dan kan uitleef. Dankie, Prins. Kom ons stel daai mannetjie wat jy nou sien, dit stel jouself nou voor en ons gaan nou kyk hoe werk die proces van God, wat liefde is, hoe werk het deur jou. Goed, die eerste ene wat gaan verskyn is wat sê, maar God is liefde. En dit is baie belangrijk, want as ons gaan kyk wat sê die Bijbel, dan sê die Bijbel vir jou onomwonde, God is liefde. Hy is nie soos liefde nie, hy is liefde. Ons het verskillende vorme van liefde in die wereld, maar al die verskillende vorme is saamgevat in hom. En die groot liefde wat ons in die Bijbel kry, die liefde van 1 Korintiërs 13 is die agape liefde van God. Is die onvoorwaardelike liefde wat ek en jy eventueel moet uitleef. Maar Efesiërs 2 vers 4 sê vir jou, God is ryk in barmhartigheid. En hoor wat sê hy? En het jou innig lief. Hoor dit vanoggend, God het jou innig lief. Psalm 136 vers 1 sê, loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Nou weet jy, as ons na mense kyk, dan kom ons partykeer achter, maar die liefde stop so bietjie. Dit raak suur. En dan verbreek dit, en mense gaan uit mekaar uit. Maar die Here sê vandag vir jou, en die psalmdigter getuig daaroor, aan sy liefde is daar geen einde nie. So vanoggend kan jy hier sit, en iemand kon dalk vir jou gesê het, ek is nie meer lief vir jou nie. Maar die Here sal het nie vir jou sê nie, hoor dit vanoggend, hy sal dit nooit vir jou sê nie. Want hy is lief vir jou. Dit het sy lewe gekos om daar die liefde vir jou te bewys. En as ons verder gaan, dan word daai liefde na jou toe geneem. En die bewys daarin is in Jesus Christus. Nou daai eerste teksgedeelte is Johannes 3 vers 16. Ons ken allemaal daai belangrike vers wat sê, maar God het die hele wereld, nie net sekere groeperinge nie, hy het die hele wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. Hy het jou so lief gehad, dat hy sy seun vir jou gestuur het. En in hierdie tyd van die jaar, dink ons in besonder daaraan, van sy seun wat hy gestuur het. Romeine 5 vers 8, kyk bietjie wat sê Romeine 5 vers 8, praat oor die gedeelte wat sê, maar Jesus Christus het vir jou aan een kruishout kom sterf toe jy nog een sondaar was. Voordat jy jou nog bekeer het, het God sy liefde in jou toe gekom. Precies dit wat ons vanoggend met die doop gesien het. Die Heer het jou lief nog voordat jy enige iets gedoen het. Voordat jy jou liefde terugbewys het. Hy sê eindelijk vir jou, as ons mooi gaan kyk, dit wat hy, jy kan kyk in Jeremia 1 vers 5, jy kan gaan kyk in Psalm 139, die tweede gedeelte van, die middelste gedeelte van 139, hoe hy vir jou sê, maar eindelijk voordat jy nog mens geword het, het ek jou al lief gehad, het ek jou aan my gewy. Dis wie God is. Dis hoe lief hy jou het. Ek wil hê, jy moet dit vanoggend hoor, want liefde moet iets in jou kom doen. En dit is die volgende ene. Kyk wat doen liefde in jou. Ek en jy moet eventueel 'n identiteit begin vorm in hierdie liefde van Christus. Want as iemand mos vir jou lief is, dan ontwikkel jy as mens. Want jy leef in 'n atmosfeer, as daar liefde in 'n huis is, dan kom 'n mens dit dadelik agter hoe gelukkig mense is. As daar nie liefde is nie, dan begin 'n mens anders kyk na die lewe, jy begin sinies raak, ons kan dit opnoem.
En God wil net hê dat as gelowige moet jy op 'n bepaalde manier begin leef as gevolg van sy liefde. Sy liefde was nie sommer maar net iets wat toevallig op 'n dag gebeur het nie. Dit was lank beplan, dit het hom 'n duur prys gekos, en daarom moet dit jou verander, daarom wil ek hê, moet jy bietjie daaroor nadink. Dan staan die tweede reeltjie, liefde verander jou. As jy gaan kyk, Efesiërs 3, as ons net lees, wat sê Efesiërs 3 vir jou? Ek gaan dit net vinnig vir julle lees. Efesiërs 3, vers 17. Hy sê hier, Paulus het 'n gebed hier, in Efesiërs 3, hy sê, ek bid dit vir julle, dat dit vir julle sal waar word in julle lewe, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon. En hoor wat sê hy nou, en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Dat jy in liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp, hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. Mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. So hy sê, ek bid dit vir jou, ek wil graag hê, met my hele wese wil ek hê, moet jy in die liefde gewortel en gegrondves wees, moet Godse liefde jou lewe kom verander, dat jy sal agterkom hoe ver en wyd en hoog en diep Godse liefde vir jou strek. Maak nie saak wat jy doen nie, dit beteken nie God gaan nou eweskielik minder van jou hou nie, want sy liefde is anderste, hy het goddelike liefde wat hy na jou toe uitleef. En dan sê hy vir jou, en dis waarby ons wil uitkom, dat jy heeltemal vervul word met die volheid van God, dat daai liefde jou lewe kom verander. Goddelike liefde, laat ons, help ons om anders te leef in ons verhoudinge. En Johannes 17, kom sê hy dit vir ons net so mooi, Johannes 17 vers 21 tot 24, ek wil hê dat jy in hierdie gedeelte moet hoor hoe lief God jou het. Want dis die hoëpriesterlike gebed wat Jesus bid. En ons weet dat Jesus op 'n baie besondere manier God se liefde ervaar het. Dan sê hy in vers 21, ek bid, hy bid tot die Vader, ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u, Vader, in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het. En hoor wat sê hy nou, en hulle lief het, net soos u my lief het. En dan vers 24, Vader, ek wil graag hê dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my al voor die skepping van die wêreld lief gehad het. Hoorie wat sê hy? Hy sê, Jesus bid hier en hy sê, Vader, maar u het my voor die skepping van die wêreld lief gehad. En net die versie voor dit, in vers 23, dan sê hy, Here, ek wil hê dat u hulle sal lief hê, soos wat u my lief het. Dis dat die Here jou lief het, nog van voor die skepping van die wêreld af. Dis hoe lief hy jou het. Dis nie 'n goedkoop liefde nie. Want in Romeine 8 sê hy vir jou dit baie mooi ook, dat daai bekende gedeelte, hy sê vir jou, maar as hy my dan so lief het, is daar iets wat ek kan doen wat my van die liefde van God gaan skei? Dan sê hy nee, Paulus skryf hier, maar wie is daar wat ons van die liefde van Christus skei? Is dit dat lyding wat ek gaan ervaar wat my gaan skei? Of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Dan sê hy eintlik nee, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het.
Hiervan is ek oortuig. En dan sê hy dit baie duidelik vir jou. Geen dood, of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enige iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus ons Here. So jy kan vandag hier sit, en jy weet, absoluut niks gaan jou kan skei van sy liefde nie. Niks wat jy doen, niks wat iemand aan jou gaan doen, kan jou skei van Christus' liefde vir jou nie. En dis 'n wonderlike wete om dit te hê. Goed, as jy dit weet, dan gebeur die volgende ene. En dan sien ons, Galasiërs 5 vers 22 praat oor die inwerking van die Gees, oor die vrug van die Gees, wat in ons lewe moet wees. En die eerste vrug, die vrug van die Gees, begin met liefde. So as ek toelaat dat die Here se liefde dan in my werk, as ek dit ervaar, en ek is daarin gewortel en gegrondves, dan is die Heilige Gees ook outomaties in my. En die resultaat gaan wees, dit wat Johannes 15 ook vir ons sê, dan gaan die resultaat wees dat ek anders te gaan begin leef. Dat ek daai opdrag wat aan my gegee is, want daar word duidelike opdrag aan my gegee, dat die opdrag gaan wees, gaan leef die liefde. God het al hierdie goed nie net sommer vir ons gedoen nie, maar dat ek en jy die liefde moet gaan leef. En daar kan jy sien, is die tekstgedeeltes, 1 Johannes 2 vers 5, gee vir jou die opdrag. Wanneer hy sê, wie sy woord echter gehoorsaam, en hom met die liefde van God, werkelijk sy doel volkome bereik. So as ek na die woord luister, en ek doen dit, dan het God sy liefde, dan is die sirkel, die kringloop voltooi, sê hy vir my. En dan ook 3 vers 18, Liewe kinders, ons liefde moet nie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word, en dan in opregtheid. So dit help nie, ek sê net 'n klomp goed nie, maar dit moet met die daad bewys word. Dit is wat hy vir ons vra. En dan ook in Johannes 13, hoor net wat sê hy daar vir jou. Johannes 13 vers 34 en 35, ek gee julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Hoe gaan die wêreld weet dat ons aan hom behoort? Hy sê as ons mekaar lief het. As ons God se liefde deur ons laat werk na mekaar toe, dan gaan die wêreld sien ons leef anderste. En dan net die laaste ene is in Johannes 15 vers 9. Soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdrag van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Vers 12. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. En dan vers 17. Ek het julle uitgekies en julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Dis nie iets wat 'n mens uitgedink het nie. Dis iets wat van God afkom. Dit het hom alles gekos. En daarom sê hy, ek wil hê dat dit wat my alles gekos het, dat julle dit gaan uitleef. En in elk geval, as ek liefde uitleef, dan leef ek vir God uit. En dit is wat hy wil hê ek en jy moet gaan doen. As ek jou vroeër gevra het, vanoggend gevra het, wanneer laas het God se liefde deur jou gewerk? Wanneer laas? Sien, want God se liefde moet eintlik elke dag deur my werk. Want God se liefde moet my hier binne kom verander, sodat ek weer eens buite na buite anders kan leef.
En het is my gebed, soos wat het ook Paulus' gebed is daar in Efesiërs, dat jy in liefde gewortel en gegrondwes sal wees. Dat jy net ook sal ervaar hoe ver en wyd en hoog en diep sy liefde vir jou strek. En mag dit jou leven net nog meer verander, zodat jij ander mense se levens kan impacteer. Amen. Ek geef jou 'n paar oomblikke.